Yes, ek moet so versigtig wees met daai ding. Ja, ek weet. Dit is so vlug van vandag. En hy is nie hier in nie, nee. Nee, is agter die ding. Weet jong? Ja. Wat jy nodig van my af? Niks. Wat kan hy hakkie van my? Waar kan jy hom besit? Toe waar sit jy toch? Wie jy toch? Wanneer hy kopie vast druk. Wat jy doen nou? Jy kan net... Nee, not that. Wat jy... Hy kan verkeer. Hy is nie happy. Maar hy is groot, hoor. Ja, sê. Wat wil jy hê? Die sak of die blik? Blik, Sam. Hoe lang is hy? Die foto's neem. Ja. Dan nou skatting maak. Oops, ja. Dit is skuit hier weer. Ah, dit is hulle so skuit. Charles, kom kyk, Caroline. Kom kyk. Hy is lang. Sy kan nie lekker die lengte maak nie. Kan ek sy sterk vir jou vast hou? Hy is 2,5 meter. Ja, hy is 2,5 meter. Ja. Kan hom maar mooi sien so.